Hallo, ek is besig met Stories van Hoop en ek is hier saam met Johanna. Sy gaan sê wie sy is, waarvandaan sy kom en wat is haar droom. Okay, hi, ek is Johanna Williams. Ek is van Meerlus Bosville, 'n dorpie daar in Groot Drakenstein. So, wat my probleem in my dorpie is dat baie van die jong mense veral, hulle aanvaar maar die netelige situasie wat hulle in is. So wat my droom is sodat ons almal net 'n beter toekoms vir onsself kan skep. Daar in my dorpie, ons is so 'n 67 hektaar van Public Works se grond. Wat ons kan doen om onsself te verbeter daar is om, nadat ons ons huise gekry het, om ons groentetuin daar te kan bewerkstellig, om die dorp mooi te maak. Daar's 'n pragtige area waar ons nature conservation kan doen in die onderkant. So as ons daai goed kan regkry om ons landbougrond vir ons prakties moontlik te maak sodat ons ons geld kan in om ons jong kinders, die wat skool verlaat, wat niks toekoms sien nie, om net te kan sien dat hulle kan beter word, hulle kan iets word deurdat hulle dit self verwerk het. Dan kan ons 'n beter toekoms vir onsself skep en dan net ons kinders meer positief laat maak om te kan sien dat elke een, hoe klein dit ook al is, hy kan verbeter, hy kan 'n beter persoon word as wat sy ouers was, om vir homself te kan voorsien, en ons almal hoef nie te wees waar ons begin het nie. So as jy nou die toekoms sien, hoe lyk Meerlus in die toekoms? As ek nou vir Meerlus moet visualiseer in die toekoms. As jy inkom by daai dorpie, dan gaan jy sien aan jou regterkant hierdie lekker mooi landbougrond waar die produkte welig groei. Dit word behandel deur die mense. Die produkte word verkoop deur die mense. Ons as 'n gemeenskap, ons kyk na die produkte. Aan die ander kant gaan jy die dorpie sien, die huise, die sportvelde, want huidiglik het ons geen rekreasiegrond vir ons kinders nie. Jy sien die sportvelde, parke, daar waar die kinders lekker kan speel. As jy afgaan aan die onderkant van die dorp, gaan jy sien nature conservation waar die toeriste kan deurkom, hulle kan deur die dorp kom, hulle kan kyk, hulle kry vars gebakte produkte, hulle kan eet, hulle kan ons nature conservation bewonder en voilà, die beste dorp in Stellenbosch. Daar het julle dit. Dankie dat jy ons inspireer en ek hoop iemand hoor jou stem.